By Concordia kom 'n predikant en hy wil nou die mense bietjie kultuurbewus maak. Jy weet, hy wil hulle bietjie opvoed, kultuur leer en so. Nou reël hy konserte en so reël hy een aand, 'n musiekaand. En hy het ook nou manne gekry wat sing, 'n gitaar speel en concertina speel de lot. Nou kry hy 'n seremoniemeester wat die goed moet aankondig. En hy sê nou vir hom, luister, jy moet nou nie net sê Jan en Piet gaan gitaar speel nie. Jy moet sê Jan, Goosen en Piet links gaan nou 'n gitaarduet lewer. So leer hy hulle nou die trio en die kwartet en die solo en die sextet en die al die goeters. 'n Man kan sommer hoor dit word nou kultuur. Dis nou kultuur. En man, die konsert breek aan en dit gaan daarom nou maar goed. Hy kondig die duette en die sextette en die kwintette en die kwartette aan. Wie weet nou En of dit ja, nee, maar dan tel hulle, dan sien hulle as hy sê kwartet, dan loop daar wragtig net 4 wat loop sing. Nou later, toe's daar iemand wat alleen sing. Toe sê hy, dames en here, en hier het ons nou 'n eentet.